Die appelhof sê onbeholpe speurwerk deur die polisie het die staatse saak benadeel. 'N Aantal teenstrydighede in die staatse saak is ook uitgelig. Een van die tekortkominge is die versuim om sleutelgetuies te daag om te getuig. Die hof het bevind dat die staatsgetuie Sibongile Pakisi se getuienis ongeloofwaardig was. Pakisi het beweer dat hy ernstig aangerand is deur die verdagtes, maar het geen mediese behandeling probeer kry nie. Hy het beweer dat sy klere bebloed was, maar die klere is nie ingedien as bewysstukke nie en is ook nie onderwerp aan forensiese ontleding nie. Die appellante se weergawe van gebeure is gesteun deur deskundige getuienis wat selfoonrekords insluit. Die uitslag van 'n nadoodse ondersoek het ook bevind dat Moswayo moontlik op sy kop geland het toe hy uit 'n bewegende voertuig geval het. Die bewyslas het op die staat gerus om te bewys dat die appellante se nalatige optrede Moswayo se dood veroorsaak het. Van Afriforum se kant af is ons baie dankbaar oor die onskuldig bevinding van Pieter Dorewaard en Philip Skutte. Die feit van die saak is Afriforum het van die begin af gesê die staat se enigste getuie het leuns vertel en daarom het Afriforum juist besluit om hierdie twee manne se appel aansoek te finansier. Ons het die volle kostes gedra omdat ons hulle in hulle onskuld geglo het en vandag het geregtigheid geskied en ons is ook reg bewys. Die sogenaamde sonneblomsaak het rassespanning laat ontvlam in Kolinie. Afriforum sê hy sal voortgaan om geregtigheid na te streef vir onskuldiges wat in die steek gelaat is deur die regstelsel.